Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Ons is bezig om te praat oor ritme 4, die afwaartse lewe, om in Christusse voetspore 'n diensknegt te wees. En Lukas 22:26 is een van hierdie skrifte. Jesus nooi ons uit, hy sê, by julle moet het echter nie so gaan nie, maar die belangrikste een onder julle moet wees soos die geringste, en die een wat leiding gee, soos een wat dien. Wie is die belangrikste? Die een wat aan tafel is, of die een wat bedien? Dit is toch hy wat aan tafel is. Ek is echter in julle midde, soos een wat dien. Jesus sê, daar's twee posities, en kom ons wees eerlijk, wat is die lekkerste? Om in een restaurant te sit aan tafel, en daar is een arme persoon wat kom en jou bedien, en jy sit net die orders in, nog een koeldrank, nog dit, nog een slaaikie, nog vleis dit, en dit is lekker, jy sit net in ontspanheid en iemand bedien jou. Jesus sê, tussen my en jou, dit moet nie so wees nie. Hy is hier op planeet aarde om te dien. Hy sê, ek en jy moet in die ander richting ons vreugde begin soek. Ons moet nie net die vreugde soek om bedien te word nie, ons moet die vreugde soek om die dienaar te wees. En dat is groot vreugde. Ek het al baie oor diensbaarheid gedink en gepraat daaroor. En weet jy, die een wat dien, uiteindelik die krag. Uiteindelik die platform om die verskil te maak. Die een wat net sit en bedien word, hy het 'n selfsugtige vleeslike begeerte wat bevredig word. En hy is nêrens heen op pad met sy lewe nie. Die een wat dien, wat in die teenoorgestelde rigting leef, hy is die een wat groei, wat vreugde beleef, wat beweeg, wat aan die gang is, wat dinge sien en ervaar. Kom ek en jy vra vir hierdie wysheid van Christus, om in die teenoorgestelde rigting ons lewe in te slaan, en die vreugde te vind in die regte belangrike dinge. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, Jesus leer ons so duidelik, dat ons moet in die teenoorgestelde rigting leef. In hierdie wêreld wil almal bedien word, wil almal sit en ontvang, maar die vreugde, die groei, die ware menswees, is daarin om te bedien, om te beweeg, om te groei, om te gee. Help ons daarmee, Here. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.